Storie, ons hoofstorie in die koerant vandag. Die kop lees: SAN se voedselhulp vir maande vertraag. So dit is gemeenskappe van die San naby Epikuro wat vir minstens 2 maande sonder hulle voedselpakkies gegaan het wat die regering vir hulle aflewer. En hulle sê wat my regtig vang aan hierdie is ander groepe wat nie San is nie rondom hulle het hulle voedselpakkies ontvang, maar die San het nie. En daai gemeenskappe is so afhanklik van daai voedselhulp. En die ergste is, die regering gee die skuld aan die president se veranderinge in terme van die ministeries en so voort. Maar wat ek nie kan oorkom nie, hoe vergeet jy van 'n gemeenskap mense vir wie jy verantwoordelik is? En ek is nou baie jammer, maar die gemeenskap mense nommer 1 wat eerste hier was. Nommer 2, die gemeenskap mense wat daar so baie in die media berig word wat vergete is. Hoe maak jy nie seker, o jene, wanneer jy nou daai lysie maak van vir wie moet ons nou almal sorg? Hoe kyk jy dit en jy besef nie die gemeenskap wat blykbaar gereeld vergete is, net seker maak daai naam is op nie? Jy weet jy vergeet hulle die hele En tyd. vanaf Februarie is Maart, is April, ons is nou in Mei. Dis maande en soos jy in die foto kan sien, daar is kinders betrokke wat hy voedsel nodig het. Maar die regering vra om verskoning en hulle